Ons eerste gast is ook hier. Adrian Adams, voor ons uitvind meer oor jou, hoe spel mens Fox? Ek verstaan dit iets met de vee uit te waai. ronde oor. Nee, nee. Ja, is die hashtag nie, is die ek. Is ons sport vreselijk, maar elke keer, dan, ons kry elke liewe variatie van woorde, Box. Wat klink soos Vox. Dit is ongelooflik. Ek praat van 13, ek sal bykie vir jou net nou wees, dit gaan weer gebeur. Ons gesels met Adrian Adams, uitvoerende hoof, Focus Team Leadership Training, en dit is erfenisdag morgen. Kan nie wacht nie, altijd vir my hoogtepunt. Lekker om die land so een bykie saam te bring en braai en alles. Nou, net vinnig achtergrond oor jouself en wie en wat jy is. Ja, naam is Adrian Adams, ek is verskrikkelijk passievol oor ons continent, Afrika, sy mense, of soos ons sal sê, haar mense, en dan ook die diversiteit wat ons ervaar in ons continent. Ek dink die verskeidenheid van mense, mensegroepe, en ja, vir die laaste 15 jaar plus, het ek die voorreg om redelijk rond te beweeg in die continent, en met verskillende groepe mense te gesels, en te leer van wat besig is om te gebeur. En ek glo, Afrika is hierdie slapende reus, wat bezig is om op te staan, en daar is een paar goeies wat in plek moet kom, maar ek dink met een generatie wat bezig is om op te staan, waarvan 67% van ons bevolking onder die ouderdom van 25 is, dink ek is daar baie, baie hoop vir Afrika. So ja, en dis deel van my passie in my leven om te sien, weet, hoe kan ons deel wees daarvan. Is Suid-Afrika, dink jy, in termen van die uitdagings, uniek as het kom by al die kulture? In sekere termen, denk ek, het ons een baie unieke geschiedenis en een unieke story wat ons kan vertel. Maar ten opzichte van uitdagings by kultuurgroepen of rassegroepen, hoe jy ook al wil stel, denk ek nie. Ek denk ons sien baie van die gebeure in Amerika te eie stories wat bezig om plaas te vind. Europa. Europa, Brexit. Ja, die ouders sukkel maar bietjie om saam te keier. Maar ek denk Suid-Afrika het een baie unieke story. Ek dink daar is een intentionaliteit om te sê, weet, hoe probeer ons met van hierdie goeders saam, met die processe saamwerk, en sê, hoe deel ons met van die goed wat ons ervaar. En ek dink het plaas ons beslis op die voorfront ten opzichte van ontwikkeling, om te sê, weet, ja, ons het verskille, en daar is goed wat nie diezelfde is nie, maar ons probeer intentioneel, dink ek, is daar een poging om met van hierdie verskille te deel. Ja. Die concept multicultureel, is mense baie geneig om dadelijk te koppel aan velkleur of DNA, maar ek is seker al seker meer tot die term as wat ons dink. Ja. Verduidelik dalk net bietjie wat het interpels. Ja, daar is een groot verskil tussen ras en kultuur. Ras het te doen met jou DNA structuur, wie en wat is jou velkleur en goed. Kultuur het te doen met die manier hoe jy optree, hoe jy goeders doen. Nou daai, jou optrede in Engels noem het verwijs ons daarna as behaviorisms. Nou, jou behaviorism word beïnvloed tussen die goeders waarin wat vir jou belangrik is, jou value systeme. En dit het een directe invloed op hoe ek sekere goeders doen, hoe kom ek, wat is my prioriteite, waarom wil ek graag op sekere maniere reageer, want dit is vir my belangrik. Maar wanneer jy gaan kyk na die value systeme, dan moet jy besef dat iets kan nie vir jou een prioriteit of een value word as jy nie daarin glo nie. Want dis om te glo in hierdie goeders, dat dit vir my een prioriteit is en daarom tree ek op in een sekere manier. Ja. Maar dit wat ek in glo, kom as gevolg van dit waaraan ek blootgestel word. So in ons eie wereld, en dit is ook maar verskil is tussen kultuur en ras. En ras is, dis jou DNA, dis die structuur wie en wat jy is, maar by kultuur het alles te doen met waaraan jy blootgestel word. Daarom sê ons baie keer, weet, selfs ons Afrikaanse mense hier in Pretoria, is maar bietjie anders as die Afrikaanse mense onder in die Kaap. Ja. Want dit het te doen met blootstelling. En blootstelling vorm dan kultuur. En ek dink wat het nog baie meer kompleks maak, is die verstaan dat ons sit nie net met kultuur ten opzichte van ras nie, maar ons sit ook met kultuur ten opzichte van ouderdom verskille. Generasie kulture. En dit maak enige situasie baie meer kompleks om te kyk weet hoe werk is mens van die goed. Een van die nieuwste navorsing goed is wat ons nou opgelees is, so ek hier terug sê, vir die eerste keer in die mensdom sit ons met 4 kulture binnen in die werksplek. En daar praat ons van generasiekulture in die werksplek. So ja, kultuur is een baie gecompliceerde proces, maar het is een baie interessante proces. Ons wil definitief, ek wil terugkom na die ding wat jy sê van die werksplek ook, en ek besef ook, op een partij keer het jy grote verskil in termen van kultuur met een wit, joodse persoon as een bierman, as een Zulu-Christen bierman. Jy verstaan ek, dit is hoe kompleks dit raak, en hy is ook op, so denk bykie aan die in die advertentie breek, en dan is het ook tyd vir jou sport.
En ons wil sommer dadelijk aangaan, ons het so vinnig gesels oor die dinamika as het kom by werksplek en dit dan nou gefokus op kulturele agtergrond en dies meer. Maar as mens kan fokus op die werksplek, jy het genoem van statistiek dan, wat daar is oor die generaties wat daar natuurlijk ook een rol speel, as jy daar een bietjie oor kan uitbrei. Ja, wanneer ons kyk na generatieverskille, dan kom ons achter dat ons sit met een baie ouer generatie wat langer in die werksplek bly as tevore. En daarom is daar nog groot dele van die populatie in die werksplek het ouer generaties, ons verwys hulle na as die boomer generatie. Ja. Dan het ons die X-generatie, dis nou die ouens wat vandag so tussen die ouderdom van 35 en 45 is, is ons X-generatie, baie kleiner in populatie in vergelijking met die boomer generatie en dan ook, wat dan ook een rol speel in hoekom soveel van die boomer generatie nog steeds in die werksplek is. Maar dan het ons die Y-generatie wat bezig is om in te kom en hulle is al die ouens wat nou so plus minus 18, 19 jaar en ouder is. Mm. En hulle is baie, baie groot in populatie en daarom die groot verskil. Waar die X-generatie nog so bietjie gemakkeliker was om aan te pas met die boomer-generatie se manier van werk, kom die Y-generatie en sê maar ons wil totaal anders te doen. En dis waar groot konflik dan kom tussen die werksplekke. Maar nou sit ons ook met die Z-generatie en dit is hierdie jonger generatie wat bezig is om stelselmatig in die proses in te kom en van hulle is al reeds in die werksplek ingekom. En hulle weer is die gaping tussen hulle en die boomer generatie is so wyd in die manier van goeders doen. Daar is dalk passievol oor dieselfde goed, maar die manier hoe hulle dink het gedoen moet word is totaal verskillend. Mm. Want hulle het groot geword met tegnologie. Mm. En dit is waar ons dan kultuurverskille kry in die werksplek. En dan sit die nog met etniese kultuurverskille. Wat ons dan soveel van het in ons land en dit hierdie hele kombinatie van goeders wat saamkom en dit speel 'n groot rol oor het hoe bestuur ons vandag daai kultuurverskille. En is ook baie sensitief. Ek onthou weet by die my vorige werk was dit nou het jy advertensie gemaak en hy was toe in Afrikaanse Engels en in Sotho. Maar die Sotho een wil nie deurgaan nie. In terme net van die epos. Jy weet en hy gaan toe uiteindelik deur en die ou wat hom nou stuur van tegnies af sê uiteindelik, hier gaan die by die Sotho een deur. Ja. En onmiddellik was dit soos, die Afrikaans en Engels is fijn, maar as dit by die Sotho een kom, is die by die Sotho een. Ja. Ek klink verskriklik. En het was een geweldige HR probleem, iemand wat baie sensitief is. En ek wil, as ons nie nou tyd het vir dit nie, Dylan Edwards het gister getweet, en dis die sensitiviteit, denk ek, waar ons op hierdie stadium in die land sit. Mm-hmm. Hy tweet en sê, supposed to dress up for Heritage Day at work. As a white South African, is there a single way to do this without being offensive? Ons is in 'n plek, wat jy nie eens weet, as jy nou gaan aantrek as construction worker, dan gaan het soos, probeer jy nou, jy doen dit, jy verstaan. Ons is in 'n geweldige sensitieve stadium, jy weet, is dit omdat ons mekaar nog steeds nie ken, na hoeveel jaar, 100 jaar? Ek dink een van die groot foute wat ons maak val in Suid-Afrika is ons veralgemeen tussen ras en kultuur. Mm. En daarom, wanneer ons hierdie uitdaging sien en iemand doen bijvoorbeeld iets soos dit, dan verwys ons daar na dit as 'n rasse issue in plaas daarvan dat dit actually maar net 'n kultuur issue is. Mm. En ek dink dit is waar ons die fout maak. Wanneer ons ingaan en ons kan regtig probeer om konteks te probeer verstaan en ons kan in gesprekke kom met mekaar waar ons oop is om te sê wel, ja, weet, ek kyk na die wêreld deur hierdie oë, want dit is die blootstelling wat ek gehad het, wat my beïnvloed om vandag op sekere maniere op te tree. En jy kyk na die wêreld in daai oë, en dit is jou agtergrond. Dan gaan ons op 'n plek om ons mekaar dalk beter gaan verstaan, om saam te verstaan, maar wat ek doen, is nie eintlik om jou te na te kom of te offend nie, dis net iets wat in my wêreld gebeur. Mm. En ek dink ons vra by verre te min vra. Dis het vriend, ek moet jy stop daar, maar ons gaan dit even nie verder bespreek, oor die sensitiviteit, maar ek leer verskriklik baie. So vir ons kykers, ons gaan tuinbouwenke gee, dis JJ van Rensburg en André Brumray van Effecto, en dan vir ons luisteraars, hier is dan nou vir jou harde kole, en is Revense en Rieke Snell en Armtas, ietsie van alles om die braaivleisvuur.